truth. From the start, you made me to be like you. To be like you. Now I stand in freedom, blameless in the truth, yeah. As I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain-moving Savior, alive in me. Each and every single one of you joining us this morning, and wherever you may be joining from, whether you're from the comfort of a home with your life group or you may be streaming in, it is so wonderful to know that God is using this time to just show us how wonderful He is and what a great God He is, and that He can do great things in this season. And I wonder if this last week has been so encouraging for you to know that God has been preparing you spiritually and preparing you for what He wants to do in your life. And may this season that we find ourselves in, not getting together in a church building, but we're getting together in our life groups or wherever you're streaming from, maybe a time where you just get to experience God's presence just ever closer, and that He comforts you in the season that you find yourself in. Because as I said last week, we have been called in a season like this to be light bearers, to go out into the world and make an impact. That this is not going to be something that cripples us and allows us to find ourselves in our homes, stuck in our homes, but it's going to be something that encourages us to say, God, how can you use me in the season to impact my city, impact my community, impact my country? And this is going to be a time where we're going to share testimony and we're going to celebrate how good and great our God is, because He is doing great things. So wherever you may be worshiping this morning, let us sing of how good God is and the great things He is going to do. King, come let us bow at His feet. He
You conquered the grave. You free every captive and break every chain, oh God. You have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God. You have done great things. You have done great things. God, you do great things.
die Heer, want hij is goed. Prijs die Heer, al van leven, prijs die Heer. Prijs die Heer, voor mijn ziel. Prijs die Heer, want hij is goed. Prijs die Heer, al van leven, prijs die
is my wacht, hij is mijn leven, hij is alles voor mij en hij is genoeg. Hij is genoeg voor mij en hij is genoeg. En om vir die Here te sê dat hy is genoeg wat jy in jouself bevind. Hy is genoeg vir wat ons land nodig het. Hy is genoeg vir wat ons stad nodig het. Hy is genoeg vir my familie nodig het. May you never find yourself in a place of wanting. May you never find yourself in a place of saying, God, I want more, I want more. But God said that you have all the resources you need to tap into this morning. For him to give you everything you need in this moment. Maybe this past week has been a little bit challenging. Maybe someone close to you ended up in hospital. Someone that you knew ended up with this virus. Can I tell you, this is not the God who wants to place this stuff in your life. This is the God that wants to do everything possible to bring his glory out of that circumstance. And he's calling you right now to shine that light into that person's life and to allow them to understand that God is the God of the impossible. And he is not going to let us go through any of this stuff by ourselves. So Father, this morning I want to declare over our lives, I want to declare over our circumstances that you are enough. I want to declare that Father God, just as you called Peter out of the boat to walk on the water, you're calling us out at this very moment, and we thank you. Thank you that you believe in us. Thank you that you called us for such time as this. And as we walk straight into your destiny and the journey that you've called us to, the season that we find ourselves in, may we glorify you in everything that we do. Because you are the King of Kings and the Lord of Lords, and you've made this all possible. That we can glorify the King of Kings and Lord of Lords. In your wonderful, most precious name we pray. Amen. Ons is vanoggend in week 2 van Angstig oor Niks nie. En ek wil vir jou ons grondversie, ons themaversie gou-gou lees. En dit is Filippense 4 vanaf vers 4 tot 7. Hy sê, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees vir niks besorging, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Jy sien, wanneer ons in tye is soos die, waar ons angstig kan raak, en miskien is daar verskeie redes hoekom jy angstig is vanoggend, en hoekom jy angst beleef in hierdie week. Ek het nou net vandag gehoor van iemand wat geen salaris kan kry vir hierdie tydperk. Besef ek, angst is erg en real. En baie van ons voel dat angst is miskien een sonde. Dit is verkeerd om angstig te voel, maar ek wil volgende bemoedig dit is nie, want Jesus in die tuin het ook angstig gevoel. Hy het gaan sit en hy het gesê, Here, kan hierdie maar nie vir hulle voorbij gaan nie. Hulle praat van, hy het gebloed gesweet, maar Jesus sleutel, hy het in gebed dit voor die Here kom neersit. Nou reg ek in my kar, en ek sien, nou kom so rooi lig in my kar op, wat sy engine. En ek besef toe, dis nou die tyd wat ek hierdie kar by sy skepper, sy maker, moet uitkom. Hoekom? Want daar is een liggie wat wys iets is fout en hierdie maker sal weet wat om te doen. Dis wat angst is. Dis een rooi liggie in ons dashboard wat sê, dis tyd dat ek en jy connect met ons skepper. Van hy wat ons gemaakt het, sal weet wat om te doen. Nou, angst is een van die dinge wat ek net wil noem, is belangrik om te verstaan, dat ons gaan moet met mense praat. Misschien in hierdie tydperk gaan jy met iemand een Zoom of een WhatsApp call moet maak, want Jakobus 5 sê, wat ons moet teenoor mekaar ons sondes of ons probleme bely, want hoekom, dan kry ons genees. Maar ek kan een ding wel ook vir jou sê, dis jou skepper weet precies wat in jou hart aan gaan, jy moet om gaan praat in gebed. Sal hy help. Misschien is jy angstig oor waar gaan jou finansies vandaan kom. Misschien is jy angstig oor hoe lyk die wêreld na 21 dae soos uitkom. Misschien is jy angstig oor ander. Sien, as jy angstig is dit tyd om te bid. Wanneer jy angst beleef, angst, is dit 'n indikasie dat dit tyd is om te bid. So ek wil vir jou vanoggend sê dat as jy
bid. En als je naar hier toe brengt, hierdie angst en alles, sal hy vir jou antwoord. Dan soms weet ons niet hoe om te bid nie. Misschien weet jy nie vanoggend hoe om te bid nie. En dis precies dit. Dis wanneer jy na jou skepper toe hardloop in sy arms net gaan en sê, papa, papa. Sien, om te bid is om te sê, Here, ek weet. Om te bid is jou begeertes bekend te maak. Inteendeel, daai gedeelte wat praat van, jy moet jou begeertes bekend maak in die Here. Dit beteken letterlijk dat dit in jou hart is, moet jy voor God gaan neerlê. En hoe doen jy? Ek gaan net sê, papa, onthou het verlede week gepraat van Elia, wat in die fluister, in die sagte, in die fluister God se stem hoor. So ek en jy gaan net sê, papa, in die oomblikke waar jy hierdie goed in jou hart gaan aangaan en gebed voor die Here neerlê, beloof die skrif, gaan daar vrede kom. En gaan jy vrede wat alle verstand te boven gaan verstaan, of vrede wat alle verstand te boven gaan beleef. Nou, Petrus, denk ek, is een van die ouens wat die meeste angst kon beleef het, en as jy gaan lees en alles wat in sy lewe aangegaan het, is angst iets wat hy baie sterk verstaan het, en hy skryf in 1 Petrus 5:6-8, sê hy, verneder dit dan onder die kragtige hand van God, onthou hierdie kragtige hand van God, ons gaan nou terugkom na hom toe, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernisse op hom. Ek sien dit, papa, ek is bekommerd. Ja, ek weet nie hoe nie. Werp al die bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Dan sê hy iets net wat belangrik is, wees nigter en waaksaam. Met ander, moet jy luister en al die goeie sal buite, en goed wat mense nou op hier oomblik sê nie, moet nie negatieve informatie share nie. Gaan luister na die woord, gaan luister na mense wat sound mind is, wees nigter en waaksaam, want jou teenstander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu, soek wie hy kan verslind. En tyd soos die, is daar soveel valse informatie, wat daar buiten is, wat jy kan hoor, wat jy kan deel maak, jy kan so vinnig negatief raak. Dis wat met Elia gebeur, het hy toegelaat dat negatief raak. En negativiteit is iets wat jou gaan kelder. Sê verkeerde informatie share en deel. En in deel gaan jy gekelder. Wees verstandig. So jy in hierdie oomblik is in 'n stryd van angs en bekommernis. En dan sê die woord, bring het in gebed. En inteendeel daai woordjie, daai gedeelte wat sê, humble jouself hier voor God, maak jouself nederig. Al wat dit beteken is jy gaan op jou knieën en jy gaan buig voor die Here. Nou, Petrus is een goeie voorbeeld. Hy sit in die boot en hy sien hier kom die Here aangeloop en hy sê vir die Here, as dit U wil is, kan ek ook op die water op. Die Here sê, is reg, en hy klim uit, gee paar trene, begin sink. En wat het gebeur? Jesus het uitgestrek om gered. Humble yourself. Kom onder die Here se hand, so dat hy jou kan red. En baie keer gaan ons deur angst, ek besef, op hierdie oomblik sê ek, self het ek belewenis van angst, hoekom? Want daar is verskillende dinge wat deur my gedagtes gaan. Mense wat ek hoor, wat geen inkom en uitkom sien, as my hart gaan uit na ons, elk liewe vernoot, wat op hierdie oomblik sit en bekommerd is oor, gaan hulle net in die einde van hierdie maand een salaris hê, gaan hulle voorsiening hê, gaan hulle blyplek hê, en dit maak my ook angstig en bekommerd, en dan begin ek dink, kom ons doen dinge, nee, ek wil dat besef, ons moet dinge doen, maar nou begin ek planne maak, in my eie omstandighede, ek met my eie gezondheid, alles, nou begin ek planne maak, maar wat die Here eindelijk sê is, bring daai planne, onder sy heerskappy, want sy hand sal jou red. Soos Petrus eerst toe hy sak onder die water in, onder sy hand in beweeg, kon die Here hom red. Sien, dit is verneder dit dan, onder die kragtige hand van God, hoekom, so dat hy julle kan verhoog, uittrek, op die regte tyd. Soos jy vanoggend angstig voel, jy voel, dinge raak uit beheer het, en jy sê, kan dit nie meer, hier is nie te veel, en miskien sit jy, in verskeie rede, sit jy in die plek waar jy voel, en wil eers mee aangaan. Wil ek jy nooi, om in gebed, op jou knie verneder, jyself te verneder beteken, om vulnerable te wees, en op jou papa sy arm te gaan leen, sê, papa, ek kan nie, ek weet nie, ek is so bang. En wanneer jy jyself nederig voor die Here maak, met andere, jou vulnerable maak, om erken wie God is, want dis die ander ding wat gebeur is, wanneer jy jouself humble before God, jy begin erken wie God is,
begin sy hand uitstrek na jou toe om jou te red. Ewe skielik begin jy clarity sien van hoe groot is hier probleme eintlik. Sy sien hoe groot jou God is. En sy sien hoe groot jou God is, gaan jy ook sy hand sien wat daar is om jou te red. Ek lees het weer uit jou, 1 Petrus 5 vers 6 tot 7, hy sê, word daarom klein onder die krachtige hand van God. En op sy tyd sal hy julle groot maak. Gee die bekommernis aan God oor, want hy gee vir julle om. Hy gee vir julle om. Altyd, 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 altyd. So ek sluit af met die gedagte, Filippense 4 van 4 tot 7, moet oor niks bekommerd wees nie. Maar bid oor alles, vra alles wat julle nodig het, daar vra is, terwyl jy weer eens inlei op jou papa se skouer, en sê, papa, ek kan nie meer, ek is bang, ek is bekommerd, ek het angst, ek het vrees. Verneer jy onder, en moet oor, gaan sit jy onder God se heerskappy, en sê, Heer, maar jy is so groot, ek sien hoe groot jy is. Ek sien hoe almagtig jy is. En jy beskielik sê jy sien hoe sy Heer se hand oor jou, en as jy sien hoe sy hand oor, jy sien hoe klein is jou probleme eindelijk, en begin jy vrede beleef, wat verstand hoe we gaan hoor, so, maar moet oor niks bekommerd wees, maar bid oor alles, vra alles wat jy nodig het, van God, terwyl jylle hom ook dank vir alles wat hy doen, en Godse vrede wat meer is, as wat een mens dink, sal oor jylle hart en gedagtes die wag hou, omdat jylle aan Christus Jesus verbonde is. Die vrede van God, wat alle verstande boven gaan, kan net oor jou heers, as jy perspektief kry oor wie God is, en hoe groot is hy ten opzichte van jou probleem. Ons is veilig in Gods hand. En ek wil u nooi, om die volgende paar dae, in hierdie 21 dae, tyd te vat en te bid, en deur dit wat jy beleef te bid, en voor die Here te sit, en op sy skouer te gelê, en soos Elia, om fluister, hoekom fluister God, want hy is nabij. En in die nabijheid te beleef, Here, ek is bekommerd, ek is bang. En dan begin besef, en soos jy bid, sal jy begin besef, hoe die Heer in jou hart werk, om meer te bid, en sterker gebede te hê, en selfs te begin sien, hoe sy hand oor jou uitgestrek is, gereed om jou. Ek wil vir jou bid volgend, Heere, ek bid vir elke liewe persoon, wat na jou boodskap luister. Heere, ek is net soos elkeen hier, so angstig, Heere, as verskeie redes, hoekom ek op hierdie oomblik angstig is, Heere. Heere, as mense wat nie heenkom het, hier, as mense wat sy werk hulle vir die tydperk nie gaan beton, as mense wat waarlik angstig is oor hulle finansies, hier. Ek besef, hier, in die oomblik wil ek net sê, hier, ons kies om te submit onder u, om onder u sterk hand te buig, en te sê, hier, strek jy hand uit, red ons, kom, geef ons vrede, wat alle verstande boven gaan, hier, en een teendeel, hier, ek bid vanoggend, dat ons sal sien hoe u groter word in hierdie proces, hier, want u is groter as ons probleme, u is groter as enigiets, en teendeel Matteus sê, u sal voorsien in elke liewe behoefte wat ons het, soof u bekommerd wees. Ek bid, Here, dat ons vanoggend, soos Petrus, toe hy sink in die water, uitroep en sê, Here, red my, help my. En in die oomblik wat ons red, help my, skree, die hand sien gereed om ons te red. Mag die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, elke persoon nou aanraak in Jesus. Amen. Nou, ek wil net afsluit met die gedagte, ek besef, baie van ons gaan hier weeslike financiële uitdagings, bekommernisse en sovoorts, en ons is een span van Dr. Langeberg, bid vir elke van julle. Onthou, soos wat ek nou gepreek het en gepraat het, is jy welkom om op die comments te sê as daar gebedsversoek is, en ons sal real time op hou oomlik saam met jou bid en saam met jou vertrou. Jy is ook welkom in contact te kom met een van ons spanlede, en ons sal een Zoom meeting opsit met jy van ons moet gesels, want ons is hier om jou te dien. Ek wil ook vir jou vrase vernoot, om saam met ons te bid vir ons campus finansies. As gevolg van die feit dat met ons mense gaan sleg gaan, het ons ook een wete dat dit een implikasie kan hee in ons campus se finansies. En daarom wil ek vanoggend vir jou vra, bid saam met ons, vertrou saam met ons ook, dat die Here bo natuurlik sou voorsien in die finansies van die campus, sodat alles wat moet gebeur en wat die Here wil gebruik in die konteks van ons campus kan voortgaan, om die kennis van die heerlikheid van God hierdie stad te oordek. So kom ek bid net gou oor elkeen se finansies ook. Here, ek bid en ek spreek u seën oor elkeen se finansies. Here, dankie dat ons weet, want dat ons u koninkryk eers soek, Here, ek sal die res bygevoeg word. En ek bid, Vader, dat ons veilig sal wees in daai skrifvers. Veilig sal wees in daai wete, dat u is met ons, deur dik en dun.
En as ons die eerste sê, sal u voorsien in elke behoefte. Here, ek bid vir die gemeente, vir Dr. Langberg, sy finansies, ek bid vir die beskerming, ek bid vir elke vernoot sy financiële beskerming, maar Here, in teendeel, ek bid Here vir bonatuurlijke uitkomst en deurbraak en voorsiening, dat mense self sien hoe die regering in plek sê, om hulle te beskerm, en Here, dat ons sal weet, Here, ons is veilig in een groot Godse hande, want sy hand is reeds uitgestrek om ons te heen. Ek bid in Jesus naam. Amen. Dit was so lekker om elkeen van julle deel van ons livestream te hê en ons weet dat dit 'n geseënde tyd vir julle was. Ons vertrou dat die boodskap jou geïnspireer het om nie in 'n plek van angs en vrees te gaan nie, maar om ligdraers van ons land te wees in hierdie seisoen. Ons wil julle nooi om ons woensdaagaande te join vir ons Zoom live groups en om meer inligting te ontvang hieroor, stuur 'n boodskap na hierdie nommer toe en ons sal jou bemagtig met al die relevante inligting daaroor. Mag julle 'n geseënde week hê. Bless julle. Ek wil julle nooi as gesin om Sondag na ons diens ons Doxatayo Kids program te gaan kyk online. Daar sal 'n link op ons Facebookblad wees en as gesin kan julle dit saam geniet.